Hallo, hier is dag 5 van recovery. Ek eet nog steeds bietjie moeilik. Maar ek voel beter, ek kan al lekker loop. Ek gooi nou bietjie tyd nat. En ja, dit gaan regtig goed sover. Ek begin Grey's Anatomy kyk. Wow. Baie emosionele story. Ja, dit sal lekker. Thanks, man. Lekker dag. Bye.